size. Late night staan ek voor die mic dik gesyp. Ek is besig om my drome te fok iets size. Sy kan maar nou net sien ek het aan real pijn. Ek remember nou nooit back in the days na wat ek broke was. Maar vandag staan ek steek my nou 100 k's fokke van jokes, ja. Een klompie mense maak een raas van my na. As ek kan trap op die school kan ons foto's wat. My antwoord brain is van ek is proud na. Van kyk waar staan ek nou vandag na. Hulle sien dan ek is ook een believer. Want hy sit ek back in the seat en ek check toe. Jare na is julle nooit in my belief na. Maar vandag het ek het gemaakt geen jokes. Sy kan my sien ek is a hero, a believer. Sy kan my sien ek is a hero, a believer. Soms sê mense van my goed en dan maak het dan seer na. Hulle kan dan sien niks a doen, niks a believer. Hy so kom ek staan en nou steek op my voete. Ek is in my tane, ek gaat het toe kan maak na. Geen jokes, ja dan moet dan sien wat ek deurgemaak het. Maar vandag en toe wees ek het, ek gaat het maak, ja. Sy moet net luister na die beat, sy moet nou luister na my woorde van ek is hier van niet, so ek is spat ook aan my hart uit. Maar met my laptop en my mic, dan voel ek aan 'n safe na. As ek kan weer vanuit toe goed af is, dan voel 'n man altyd aansafe. Ja, die boele vlieg om 'n man se kop na. Wat sê my hoe te veel kan ek nou ek skryf nou?